Bly stil, doen wat hulle sê. Doen wat hulle sê. Shut up. Okay. Sy het soos 'n engel gesing. Wat denk jy van ons nuwe pastoor? Hoekom gaan praat jy nie met hom nie? Sy moes dit net anders stel. Sy gaan nooit weer kan sing nie. Die nag word stil hier rondom my, waar ek lê en staar na niks. Antoinette van Wyk, twyfel of Daniel van my gehoor het. Antoinette van Wyk in my huis! Op het droomskip sy daar. Sy sing baie mooi hoe ek praat, want ek luister het graag. Sy sing baie mooi. Nes die see met die reen. Kom, ek kan my help. Waarmee? Gaan die huis ver. Ek het nog nooit in my lewe huis geverf nie. Dit is altyd die eerste keer. Maak toe jou oe en gaan op reis na plek waar ek vir jou liefde sal wees. Vrygemaak van die nacht so klaar, wieg met een glimlach en een wolk so vol. Onbepaald is die lijn tussen vrede en onrus so klein. Onthou, God is altyd met jou.